Hey julle, ek's Darren van Alter Ego en ons is vandag hier op die set van ons nuwe musiekvideo. Ek mis jou hierdie keer. Die musiekvideo se storielyn gaan oor ek wat deur 'n break-up gaan en dan is Justin daar as 'n supporting rol. So soos julle seker al klaar weet, Justin is my tweelingbroer en hy het eintlik begin om die liedjie te skryf. Hy het begin met 'n verse en toe kom ek bietjie saam met hom om 'n chorus te doen, die melodie en die woorde het ons saam gedoen in die chorus en hy het amper van die girl se perspektief afgeskryf. Die production proses was baie cool, ons het amper meer aanvanklik meer 'n club gedagte en idee in gedagte gehad, maar ek dink die konsep wat ons mee opgekom het is eintlik baie cooler vir hierdie music video. Ek so seker op dit, kan is daar iets wat ek van mis, ek weet nie, maar my hart hou dit vir my en as ek soek en dit skoon te lus na jou kant te val. Sorg die hele wêreld en dink ek is mal, ek swer jy weer. Ons het besluit op 'n konsep waar my broer eintlik deur 'n break-up gaan en ek is die broer wat hom help deur dit. Ons het besluit om dit so om te doen want Darren het eintlik so 'n paar jaar terug deur 'n moeilike patch gegaan, soortgelyke situasie en ons het amper nie in die werklikheid die geleentheid gekry om mekaar so lekker uit te help soos wat ons nou hier in die music video hier kan voorstel nie. Maar ek was maar so klein bietjie die broer wat hom moes help, maar dis lekker om dit so actually op die kamera te kan doen en om dit fisies om mekaar te motiveer om 'n sterker mens te wees. En ek weet daar's baie mense wat deur moeilike tye gaan en ek hoop hierdie kan vir julle 'n bietjie inspirasie bring. Die cinematografie agter hierdie projek is bietjie baie anders as wat ons gewoonlik iets hier approach gewoonlik is, al overall look vir alles. Maar hierdie keer het ons gaan met daar is 'n past en ons 'n present sequence en die present is baie meer gritty en baie meer donker en als omdat Darren se hart gebreek is en ek voel nogal soos dit die twee wêrelde nogal wat mooi clash. En hierdie, so jy gaan so 'n bietjie nie gebaureerd voel nie, maar jy gaan nogal voel soos ons is nou in 'n meer serious tyd. So vandag wat vir my 'n flip and cool experience. Is die eerste keer wat ek met so 'n groot team werk. Dis lekker om te sien hoe al die komponente saampas. Ons het vir Christian wat soos amazing is met die kamera en die angles en die shots wat hy kry en Wilhelm maak net seker ons bly die hele tyd in fokus en die is net amazing om te direct en met concepts en alles. So dit is net sover wat ek gesien het, die shots wat ek gesien het, like flipping cool. Filmmaking of enigiets is altyd soos 'n collaborative effort. Dit is nooit net een persoon wat alles doen of something. So dit is my altyd lekker om dit almal op die team is, soos like team players, like daar's nie een key persoon of net. Soos mense dink altyd soos like kunstenaars is like this glamorous en is goed, maar dis ek wil sê, soos so lekker, allemaal helpen en springen en allemaal dra keer, soos daarom hulle dra keer, verstaan het, dis soos, en hulle hoef nie, maar dis net so lekker op stel om dit te hee, soos allemaal is hier om die beste eindproduct te hee. My vriende skater lach en ek wens ek kon net saggies vir jou sê, my hart wil jou hê. Ek werk met baie jong artists en hierdie ouppies is lighties, maar hulle koppe is soke focused kids, like this insane hoe focused en goed professioneel en driven hulle is. Dit was so maklik om mee te werk, hulle directions so goed gevat, hulle was troopers, soos het hulle in hierdie gym dat oefen vir hierdie video. Arme Darren het amper uitgepas, maar hy deed het gepoel, hy prepare, Justin prepare en net, ek denk net hierdie gaan probably die beste werk is wat Hugo Productions van die video side af al ooit deel was van. Ja, ons moet voorberei, want ons is nie self boksers nie, so ons het 'n paar sessies ingewerk so deur die week en ons het getrain saam met 'n ou, sy naam is Shervante, hy is 'n professionele bokser, hy is eintlik die middleweight SA champ. En hy het ook vandag 'n draai gemaak om net seker te maak ons doen alles reg. So ek wil net vir hom sê baie dankie. Hy's regtig great. Hy het ons regtig so baie gehelp en ons het in 'n kort tydjie baie geleer. Ek sop soek na betekenis, daar's iets wat ek vir my sê, ek weet die shame. Maar my hart vol net vir my en as ek verken, it's gone. Til is na jou kant te val. Saar die hele wêreld en dink ek is mal, ek's vir hulle weer.
want ek mis jou hierdie keer. Ek so soek na betekenis, daar's iets wat ek vermis, ek wees jy. Maar my hart hou dit van my en as ek verkeer het stop, dan is na jou kant te val. Stort die hele wereld en denk ek is maks vir hulle weer. Want ek mis jou hierdie keer.